Goeiedag. Ek is Okie Soulier van Middelpark Gemeente hier in Potchefstroom en ek het nou vandag die heerlike, wonderlike voorrecht om jou te bedien met die woord van die Here. En ek wil nou sommer net 'n mooi woordjie sê nie. Ek wil jou bedien met woorde van krag. Want kyk, ons gaan ons nou deur moeilike tye. Rondom ons gebeur dinge, in ons gebeur dinge. Maar nie net dit nie. Daar's moeilike tye in my ook. Geestelike dinge wat gebeur. En my ervaring is dat ons beleef as die mense wat hulle self uitgee as Christene, die meeste van ons beleef binnekant ons die groot stilte. Daar's nie veel entoesiasme nie. En eintlik gebeur daar ook maar nie veel nie, né? Want ons wil maar hoop en ons wil vertrou, dinge word beter en het gaan beter word en het lyk maar nog steeds oes. En daarmee wil ek jou nou vandag bedien. En ek wil het nou doen uit die gedeelte in die Bybel uit met 'n man met die naam van Gehasi, wat niks gesien het nie. En het niks gebeur nie. En 'n man van met die naam van Elisa, wat alles gesien het, 2 Konings 6. Ek lees jou so 'n paar van die verse. Die koning van Aram, nou dis nou wat ons nou vandag ken as Sirië, was in 'n oorlog met Israel ontwikkel en het telkens met sy offisiere afgespreek dat hy op 'n sekere plek sal kamp opslaan. Elisa, die profeet van die Here, het dan 'n boodskap aan die koning van Israel gestuur en gesê, pas op, dat u nie na daardie plek toe trek nie, want die Arameërs trek reeds op soontoe. En gevolglik het die koning van Israel boodskappe deurgestuur na die plek wat die profeet vir hom voorgewaarsku het. En die mense was dan keer op keer daarvoor voorberei. Die koning van Aram was baie ontsteld. Hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê: "Ek wil van julle weet, wie van ons dra die nuus oor aan die koning van Israel?" Hoor dit sê, hier's 'n verraaier onder julle. Ek wil weet wie's dit. En een van sy offisiere het geantwoord, dis nie een van ons nie, majesteit, maar dis die profeet Elisa, daar in Israel, en hy kan vir die koning sê selfs wat in sy slaapkamer gebeur. Die koning van Aram het gesê, gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek mense soontoe om hom te vang. En dan gaan die ding nou verder, hy stuur hierdie klompie soldate uit, hulle kom na hierdie plek naam van Dothan, waar Elisa bly, en dan die oggend is hulle opstaan. Dan is daar 'n man, sy naam is Gehasi. Hy was seker iewers te haastig een of, ja, sy maat hom seker maar genoem, haastige baba, Gehasi. Hy staan die oggend op, en as hy uitkom, dan sien hy hierdie massa soldate rondom hulle huis, en hy is bang. En dan gaan maak hy vir Elisa wakker, die profeet, en sê, kom kyk, rondom die stad is dit klomp strydwaans. En hoor nou wat sê hy. Ag meneer, sê die slaaf vir Elisa, wie gaan ons nou help? En wat gaan ons nou doen? Hierdie ou is bang, want hy sien 'n klomp strydwaans. En hoor nou Elisa se antwoord. Moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. En die Here die oë van Elisa van Gehasi oopgemaak en hy het gesien. Die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Toe die Arameërs op hulle afstorm, het Elisa tot die Here gebid. Slaan tog hierdie mense met blindheid. En dan gebeur dit. En as hulle so blind raak, en nou kom hulle by Elisa, dan vat Elisa hulle in hulle blindheid en sê, nee, kom, vat julle na die regte plek toe, julle is by die verkeerde plek. Dan vat hy hulle na die koning van Israel toe. En as hulle daar by die koning kom, dan bid ek en sê, Heer, laat hulle nou sien. En dan val die skille van hulle oë af. En die koning van Israel is toch so opgewonde oor die klomp Arameërs wat nou in sy hande gegee is. Nou sê vir die profeet, hy sê, het die Here hulle in my hande gegee? Moet ek hulle doodmaak, meneer? Moet ek hulle doodmaak?
Nee, moet hulle nie doodmaak nie, antwoord Elisa. Wees goed vir hulle en sit vir hulle, eet en drink goed voor, dat hulle kan teruggaan na hulle koning toe. En die koning van Israel gee toe vir hulle een groot feestmaal. Nou ek wil uit hierdie gedeelte uit met jou gesels oor. Ek sien niks nie. En toe maak God my oë oop. Ja, ons is in hierdie tyd ons geconfronteer met die uitslike dinge van die lewe. Van my vriende is in hierdie tyd nou in hierdie paar dae dood met hierdie virus. Had hierdie slegte goed in Suid-Afrika gebeur wat het klomp niks werd mense ook maar net wil maak wat hulle wil. Ek kom in huise in waar kinders van die Here niks het nie, niks. Hulle werk verloor, daar is nie kos nie, daar is nie geld nie. Kom by 'n vriendin van my wat siek geword het. En nou wonder ek, hoe werk God met hierdie dinge? En toe ek so eind met die ding in my kop besig is, toe sê ek vir myself, ek moet hierdie vraag anders te omvra en doen. Hoe werk ek saam met God met hierdie dinge? Hoe leef ek as 'n mens saam met God? Want ek weet so min daarvan. In 2 Konings 6 geef my so paar antwoorde. En die belangrikste is, dat niks sal gebeur, as die Here nie jou oë oopmaak nie. En ek vermoed, dis iets wat in ons ingebore is. Die vermoë wat ons het, om te sê, of te sien, of te dink, of te hoor, wat ek wil. Wat ek wil. Soos wat ek dit wil sien. En eintlik is dit 'n goeie ding, né? Want as ons so verskillend reageer, dan stimuleer dit ons nou lewe, want as almal nou dieselfde gedink het, sou dit ook maar nou braaf vervelige plek gewees het, maar dit stimuleer lewe. Maar hoor nou mooi. As ons oorbeweeg na God se wêreld toe, dan is die dinge nie so eenvoudig nie. Eenvoudig, omdat daar 'n oorlog tussen God en die bose aan die gang is. En hierdie oorlog kan nie vanuit 'n menslike perspektief beoordeel word van wat ek dink en wat ek voel en wat ek glo nie, wat ek sien nie. Eenvoudig, omdat hierdie oorlog nie in die menslike riekalm plaasvind nie. Dis daar in 'n geesteswêreld. En daarvoor het ek 'n geestelike oog nodig. Hier is nou oor God se dinge te praat. Dit is nou die eerste ding wat my opgeval het hier. Om oor God se dinge te praat is nie 'n kwessie van menslike interpretasie nie. Maar hier gaan dit oor 'n geestelike oog wat God se dinge sien. Ja, hier is sprake aan die een kant van 'n geestelike oog en aan die ander kant van 'n menslike oog waarmee dinge bekyk word. En die een sien God en die ander een sien God nie. Hier sien God se dinge kan net met God se oog gesien word. Kom ons noem dit die geestelike mens. Die een wat God se dinge met 'n geestesoog sien. Kom ons noem hom die geestelike mens. En hierdie paar sinne wat ek nou gaan sê, dis regtig wesensbelangrik dat jy dit verstaan. Die een wat met God se oog kyk, beweeg vanuit hierdie wêreld na God se wêreld toe. En dan bring hy God se dinge na die dinge oor van my wêreld toe. Die een wat net die dinge sien en nie God in sy geesteswêreld raak sien nie. Kom ons noem hom die gewone mens.
hij wil vanuit die alledaagse dingen, wil hij naar God toe beweeg. En hij ziet net die dingen wat hier gebeur en die dingen wat hier voor hom lê. Ek wat met Godse oog kyk, beweeg vanuit Godse wereld naar mijn wereld. En ek kyk anders. En as ons hierdie ding verstaan, as 'n geestelike mens wat met 'n geestelike oog kyk vanuit Godse wereld naar mijn wereld toe, en as 'n menselike mens wat vanuit mijn wereld naar Godse wereld toe oor wil beweeg. As ek hierdie ding so verstaan, is daar rede, groot rede, om groot bekommer te wees. Want mense kan baie praat oor die dinge van God, maar niks gebeur nie, hoor, maar niks gebeur nie, want God werk nie. En ek vermoed, dat die grootste gros van kerkmense val in hierdie kategorie. Hulle wil graag glo, dat hulle beweeg in Godse wereld, maar niks gebeur nie, want hulle oë is toe. En nou wil ek jou met 'n lastige vraag konfronteer. Dan moet niemand net die vraag hoor nie, antwoord op. Kom toets jouself. Wat het jy die laaste week van Godse dinge gehoor of gesien? En wat het jy toe daarmee gedoen? Want as jy niks kan antwoord nie, dan is jy waarskynlik een van die mense soos Gehasi. Een van die gewone mense wat net die dinge sien en dan na God toe wil vat. En dit het onhebbelike gevolge. Want jy sien, vir hierdie gewone mense, dis vir hulle onmoontlik om die geestelike dinge na my alledaagse lewe te bring. Hulle doen dit anderste om. Ek wil vanuit my wereld na Godse wereld beweeg. En om so vanuit die gewone na die geestelike te probeer beweeg, dis nie moontlik nie. Want jy het nie 'n geestesoog waarmee jy kyk nie. En weer, dit het onhebbelike gevolge. En dis nou typies, wat nou met Gehasi en met hierdie klomp Arameërs gebeur. Kyk wat maak die Arameërs. Hulle beplan. En dan werk hulle uit. En hulle werk in detail uit. En as hulle klaar uitgewerk het, dan val hulle Israel binne. En dan flop hierdie ding. En dan beplan hulle weer. En dan werk hulle weer uit. En dan, as dinge nou weer flop, kyk wat gebeur. Dan soek hulle 'n swart skaap, wat hulle kan blameer. En dan maak hierdie koning van die Arameërs ook wat die gewone mense doen. Hy kritiseer, en hy pak die skuld op sy offisiere. En hy sê vir hulle, een van julle is 'n verraaier. Jy sien, hy sien net die dinge wat hier voor hom gebeur. En Gehasi, die slaaf van Elisa, hy tree net so op. Hy sien die klomp Arameërs hier rondom hom. Die klomp strydwaans wat rondom hulle hele blyk plek lê. En kyk wat maak hy. Hy kritiseer God. Hoe gaan die Here ons uit hierdie dilemma uitkry? Here, wat gaan jy nou doen? Kyk, hy wil dit vir die Here gee, dat die Here iets moet doen. Hy is bang. Here, kom help ons. En die koning wat in Samaria is, die koning van Israel, hy is net so blind. Nou kom hy, en menslik dink hy, toe die klomp soldate nou daar by hom aankom, menslik dink hy, dat die Here het vir my hierdie klomp vyande van my in my hande gegee. Meneer, moet ek hulle doodmaak? Meneer, moet ek hulle doodmaak? En dan kom Elisa, en hy ruk hom geestelik in die bek, en hy sê, kyk anderste. Kyk van Godse kant hiernatoe. En sien raak, dat die Here wil iets doen. En dan gegee hulle kos,
en dan stuur hy vir hulle huis toe. En die gewone mens kan nie verstaan dat God 'n ander agenda het nie. Want hulle beplan immers en hulle werk die dinge uit. En dan werk het nie uit nie. Want hoor nou, hulle sien net hier die dinge wat hulle omkrap en wat hulle bang maak. Hulle sien net hier en verder sien hulle niks nie. Elisa, kyk nou, hy kyk hier en daar. Hy sien die Arameërs en die Here. En dan werk hy vanuit God se wêreld na die Arameërs toe. En dit maak vir hom sin. En dis my so opvallend dat Elisa bly rustig. Niks jag hom nie. Want kyk hoe bring hy God se geesteswêreld oor na die gewone toe. Hy sê vir Gehasi, die wat hier by ons is, is meer as hulle wat daar buitenkant is. Want God is hier. Elisa sien alles, nie net Arameërs nie. Hy sien God ook. Want jy sien die geestelike dinge lyk anders. Hoor, hulle is van vuur gemaak. Die een kom en hy sien soldate wat rumoer en dit maak hom bang. En die ander een sien vuurige engele en dit maak hom rustig. Nou wil ek jou nog 'n vraag vra. Wat sien jy vandag? En hoe toets jy dit nou? As ek jou vraag, wat sien jy vandag? Dan kan jy nou die ding antwoord deur aktiwiteite te noem wat jy doen nie. Ja, kyk, as jy nie by die kerk betrokke is met aktiwiteite of met ander dinge nie, dan gaan jy stokblind wees. Want kerk gaan jou nie in die hemel bring nie. Maar die pad na die geesteswêreld toe loop reg deur die kerk. En dis my opvallend dat mense wat nie by hulle kerk uitkom nie, het 'n totale onvermoë om die geestelike dinge van God na die gewone toe oor te bring. Dit gaan nie hieroor of jy besig is of nie. En dis my Elia val, ag, hoor nou Elia. Gehasi is spreekend hiervoor. Hy was besig. Hy het saam met Elisa gewerk. Hy het wonderwerke gesien. Hy het preke gehoor. Hy het gesien hoe die dinge gebeur. Hy het God in aksie gesien. Maar hy was stokblind. En weet jy, daar's niemand so gevaarlik soos 'n aktiewe blinde wat dink sy oë is oop. Want hy probeer die gewone oortrek na God toe. En hy dink ook hy kry dit reg. Want hy is mos nou soms daar waar die dinge gebeur, daar waar die Here dinge laat doen. Hy is die een wat sê, die Arameërs is nou hier en hulle maak my bang. Kom ons gee hulle vir die Here. En met baie groot respek nou gesê, wat moet die Here nou met die goed doen? Moet hy nou vir jou sê, baie dankie dat jy dit vir my gee, ek het dit nie geweet nie. Hy weet van die goed. Die vraag is of jy weet soos Elisa, wie is hierdie God wat in sy geesteswêreld leef? Jy sien, jy kan nie hierdie gewone dinge na God toe vat nie. Want dis onmoontlik om God so te sien. Want niks gaan gebeur nie. En al is hulle so besig soos Gehasi met God, gebeur niks nie. Hulle beplan, hulle werk uit, hulle val aan en niks verander nie.
dan kla hulle, niks het gebeur nie, en dan beplan hulle weer, en hulle werk weer deur, en niks gebeur nie. Jy is nou met Godse oë te kyk, is om God na die Arameërs toe te bring. En dan word die Arameërs blind. En toets jouself nou weer. Het die Arameërs al blind geword in jou teenwoordigheid? Het die Here al dinge gedoen deur jou gesin? Of deur jou verhoudings? Of deur jou werk? Of deur jou kerk? Of gebeur niks nie? Want as niks gebeur nie, dan ons sommer 'n ander kerk gaan soek en ons wil ook, want niks gebeur nie. Maak jy Arameërs blind? Hier is nou ons dink, dat die gewone mense is die slegte mense. Dit kan so wees, maar meestal is die gewone mense goeie mense wat niks sien nie en niks doen nie. En die Openbaring 3 vers 15 verduidelik hierdie ding so. Hy sê daar is drie groepe mense. Eintlik is daar net twee, maar drie. Hy sê daar is hulle is warm, hulle is koud, of hulle is lou. En dan sê hy, as jy lou is, sê die Here, gaan ek jou uit my mond uitbraak, gaan jou uitspoeg, jy akkordeer nie met my. Hy sê, daar is warm. Dis nou mense soos Elisa, wat sien soos wat God sien, en wat praat soos wat God praat, en wat doen soos wat God doen. En dan is daar nou die koue mense. Dis die mense soos die Arameërs, wat God se dinge nie sien nie, en nie hoor nie, en nie doen nie. Maar verstaan nou baie mooi. Lou is nie iemand wat warm was en dan bietjie entoesiasme verloor het nie. Lou is iemand wat koud is en wat voorgee dat hy warm is. Dis nou iemand soos Gehasie. En terloops, hierdie Gehasie het met hierdie louheid van hom, het hy nie lang na hierdie episode die Here vir hom melaats gemaak, omdat sy louheid hom ingehaal het, en toe word hy skelm. Jy sien, as die Arameërs nog nie in jou teenwoordigheid geword het nie, in jou teenwoordigheid blind geword het nie, dan moet jy nou vandag hier in jou spore vaststeek. En jy moet nou vir jouself vra, is ek warm, koud, of lou? En dan help het nie om ook nou hier te praat oor hoe ek saam met ander mense al beleef het, hoe Arameërs blind geword het nie. Eenvoudig, omdat het hier dan gaan oor ander mense, en aan jou status, voor God, verander dit niks nie. As die mense die so na hierdie goed kyk, warm, koud of lou, dan word ons kerk nou 'n gevaarlike ding. Want ek is bevrees, dit word baie dikwels so 'n celebration, waar ons by mekaar kom, ook maar net 'n paar van ons, om die dinge van die verlede te vier, hoe die Here die Arameërs met blindheid geslaan het. En hoe ons in die verlede kan teruggryp van hoe dit al gewerk het. Maar die meeste mense in die kerk sien niks nie. Sien nie die vuur nie. Hulle verhoudings sukkel om reg te kom en meestal is daar ook maar niks nie. Stilte tyd bestaan by die deursnee mense baie min. En eintlik gebeur daar maar niks nie. Hulle is maar net so krities soos wat hulle jaar terug was. Hulle sit maar nog met dieselfde sonde wat hulle jaar terug mee gesit het.
En hulle bid ook maar eintlik net as hulle in die moeilikheid kom. En dan wil ek uitroep, soos Elisa, Here, maak dan nou asseblief ons oë oop. En jy moet hierdie ding ook baie goed verstaan. Dit wat jy nou doen, dit wat jy vandag sê of doen, dit sê of jy die vuur van die Here al gesien het. Want oop oë wat God sien, dis nie iets wat nog in die toekoms met jou moet gaan gebeur nie. Jou oë, terwyl ons nou hier sit en praat of luister, jou oë is nou oop of toe. Of jy sien die vuur, of jy is lou. Gehasie het gesien, maar het niks gedoen nie. En toe word hy later melaats. En hierdie Arameërs wat rondom ons is, hierdie goed is kragtige goed, hoor. En as jy nie vir God toelaat om hulle met blindheid te slaan nie, gaan jy melaats word. En as jy werk met jou eie agenda, gaan hierdie goed in jou gesig ontplof. En jy kan dit so mooi maak as wat jy wil, en ons kan dit soeke vroom name gees wat ons wil, vlees bly vlees en gees bly gees. En later as hierdie mense melaats word, dan wonder hulle verwond, hoekom werk dinge nie uit nie? Hulle het so gewerk en beplan en bereken en aangeval. En hoe staan hier vir my twee dinge uit? En die eerste een is, wie is jou Arameër vandag? En dis nie 'n onskuldige vraag nie. Want daai Arameërs is tot die tande toe gewapen. En hulle sal jou lewe wegvat. As ek nou vir jou vra, wie is jou Arameër vandag? Dan weet jy nou presies wat die Gees van die Here nou op jou hart lê. En jy moet met hierdie vraag, moet jy ophou om lou-lou met God te speel. Jy gaan seer kry. Wie is jou Arameër vandag? Gaan kyk om in die oë, met God se oë. En die tweede vraag wat van hier uitstaan is, wie is jou God tussen die Arameërs? Want die issue is nie oor hoe jy nou vandag oor die Arameërs dink en hoe groot hulle is nie. Maar die issue is of jy God se vuurpere tussen die Arameërs sien. Wat doen jy om God oor te bring na jou Arameërs toe? Want die een wat jy sien, dis die een wat jou lewe beheer. Dis of God se perde van vuur, of die skreeuende Arameërs, of die krag van God, of kritiek en vrees. Net een van die twee. En nog 'n ding wat vir my hier uitstaan, is let op die autoriteit waarmee Elisa werk. Rustig, maar met autoriteit. As hy klomp Arameërs met blindheid geslaan word, dan staan hy op en sê, kom ek vat hierdie blindes, en ek lei hulle rond. Hoor die autoriteit. Kom ek gee vir hulle genade as die koning van Israel hulle wil doodmaak. Mag die Here ons ore oopmaak en ons oë oopmaak vir dit wat ek nou gaan sê. Jy is nie die slagoffer of die victim van die Arameërs nie. Hulle is in God se hande. En daarom is daardie klomp Arameërs aan my uitgelewer. Want agter die Arameërs
staan een bose mag wat voor ons lieg en hy wil steel, maar daar die mag is met blindheid geslaan die dag toe die Heere Jezus uit die doodheid opstaan. 1 Johannes 3 vers 8 leer ons dat die Seun van God het gekom om die werk van die duivel tot niet te maken. Die Heere Jezus' opstanding het die bose met blindheid geslaan en nou is hulle in my mag gesit. Want met Jezus in mij het ek die autoriteit om beheer oor te neem. En ek het die autoriteit om met vuur te werk. Want hij wat in mij is, is groter as hij wat in die wereld is, sê 1 Johannes 4 vir my. En hierdie autoriteit, ach, mag die geest van die Here dit ook vir ons openbaar. Hierdie autoriteit is niet iets wat jij nog moet krijgen. Romeine 6 vers 6 en 7 sê vir my, ek het dit, want toe Jezus sterf, toe sterf ek saam met hom, toe Jezus opstaan, toe staan ek saam met hom op, en daar die Jezus is nou in my in. Jezus en die Satan wil jou laat glo, dat jy is die slagoffer van die Arameërs, en jy is aan hulle uitgelewer. Nee, dis nie waar nie. Jy het die gesag in Jezus, en dis nou die tijd voor jou om op te staan, en hy autoriteit te gebruik. Staan op, en vat hulle aan, want saam met Jezus, is ek en jy een totale oormag oor die bende van die Arameërs. En ek wil uitroep, Here, maak die oë van my hart oop, maak my geestes oop, maak die hart van my, die oog van my hart oop. En as daar dinge is wat my oog toemaak, en my melaat sal maak, dan vraag dat u vuur nou daarop sal val. Ek sal nie langer daarvoor val nie. Ek sal ook nie boedel oorgee nie. Ek staan op. Want jy sien, hier is net een van twee moontlikhede. Warm of koud? Geestelik of gewoon? Maar ons wil graag een derde moontlikheid inbring, die een van neutraliteit. Tussen die twee. Maar dit bestaan nie. Dit is nie moontlik nie. En hierdie goed vra vanmôre vir ons twee dinge. Jy moet kies. En jy moet ook gaan doen. Nie net kies nie. Nie net gaan probeer doen nie. Kies en doen. Ek kyk nie meer soos die Arameërs nie. Ek kyk ook nie meer vir die Arameërs nie. Ek sien die vuur van God soos 'n weermag rondom my. En daarom doen ek die dinge van God. En daarom wil ek uitroep, Here, ek is keelvol vir my niks doen en my middelmatigheid. Ek kies U. Ek maak my oë oop. Ek wil leer en ek wil verstaan wat U deur my kan doen. U kies my om Godse dinge te doen. En hier slaan ek die Arameërs nou met blindheid. En as dit nou moet, dan gee ek vir hulle nog kos ook nog daarby. Maar ek sal doen wat U vir my wys om te doen. Here, maak my oë oop sodat ek kan sien en in U wêreld leef. Amen. Mag die Here dit so vir jou wys. En ek wil vir jou vra, ek gaan die Here se seën oor jou uitspreek. As ek dit klaar gedoen het, wil jy nie rustig gaan sit? Want ek kan nie daardie gebed vir jou bid nie. Wil jy nie rustig gaan sit?
en jou arm eers voor die Here gaan neersit. En kyk, en kies, en doen. En mag jy dan die seën van die Here beleef. En as ek hier afsluit, hoor hoe spreek ek die Here se seën oor jou uit. In die naam van die drie eenheid, die Vader, die deel van God wat vir my sorg. In die naam van Jesus, die deel van God wat my kom red het. In die naam van die Heilige Gees, die deel van God wat in my kom bly het. En hier kom hy nou. Uit 2 Korintiërs 13 vers 13. Mag die liefde van God die Vader, mag die genade van Jesus Christus en mag die krag van die Heilige Gees met jou bly. Amen.